Okay. So ek wil gou-gou chat oor off-season. En off-season praat ek van jou bulking phase om muscle te gain voor jy weer besluit om te compete in jou volgende show. Dink ek moet my snor afskeer. Dis 'n, ek weet nie. Maar anyway. So jy kry twee maniere van bulk. Ek wil sê reg en verkeerd, maar kom ek sê eerder 'n vuil bulk en 'n skoon bulk. In ander woorde, praat van vuil bulk is in jou mind het jy hierdie ding van off season, I can eat what I want, so klap pizza, klap burgers, alles. Jy volg nie 'n structured diet, bulking diet nie. En jy gain nog steeds massa, maar ek beloof jou 80% van daai massa gaan body fat wees en 20% gaan dalk bietjie spiere wees. Waar jy kan 'n clean bulk doen, né? Nee? Byvoorbeeld, jy stick to 'n lekker clean bulking diet wat goed werk met jou lyf en kom sê jy hou hom 80 tot 85% skoon diet en jy cheat meals now and again. En nie cheat meals pizza en sulke goed nie. Ek praat van cheat meals soos in 'n braai saam met chommies, steaks, choppies. Al hierdie lekker lekker goede. Goed wat jou nie gaan te seer maak as ander goede nie, byvoorbeeld. Want die hele doel van 'n off-season is jy wil soveel spiermassa optel as moontlik, nê? Nee? En so min vet as moontlik. Obviously gaan jy vet optel, jy's off-season. Maar chom, jy kan nie wil spiermassa optel sonder 'n bietjie vet op te tel, is natuurlik. Maar as jy gaan 'n vuil bulk hê, gaan jy byvoorbeeld 2 maande langer moet prep vir 'n show om al daai ekstra body fat af te skud, waar as jy 'n clean bulk gehad het, minder moet prep en nie so veel worry oor body fat af te skud nie. Verstaan jy? Jy het nog steeds in daai, kom ons sê, off season moet jy kyk tussen daai, ek sal sê, 10 12% body fat wees. 10% body fat wees, sal ek sê, en dan as jy show klap, klap jy daai enigiets onder 4%. Dis wat ek nog elke keer was en dis wat ek nog elke keer voor mik en my coach druk my daar en hy druk my in off season, en off season is wanneer jy eintlik eers jou coach en jou dietitian nodig het om saam met jou te werk, want as jy ook te vinnig verkeerd optel, jou lyf gaan dit nie like nie. Veral as jy op lank op 'n prep was. Soos ek en my vrou was nou vir 8 maande op diet fisies en ons het gekom van being fat fat, stage ready and a small clean bulk, stage ready again. Verstaan jy? So daar was nie van off seasons nie, daar was 'n, hoe kan ek sê, op diet, fisiese diet vir 8, 9 maande. 8 maande. Ons het nou 2 maande.